Ons lees vandaag samen uit twee gedeeltes in die Here se woord. Eerst uit Spreuke 29, daar vers 25. Die 25ste vers, die 29ste hoofdstuk van die boek Spreuke. En dan ook uit 1 Johannes 4, daar lees ons vers 16 tot 21. Spreuke 29 vers 25. Die vrees vir mense word 'n valstrik, maar wie op die Here vertrou word beskerm. En dan 1 Johannes 4 vers 16 tot 21. 1 Johannes 4 vanaf vers 16. Ons ken en vertrou die liefde wat God vir ons het. God is liefde en wie in die liefde bly, bly in God en God bly in hom. Hierin het die liefde onder ons tot vervulling gekom. Ons sal op die oordeelsdag vrymoedigheid hê, omdat ons in hierdie wêreld ook soos Jesus is. In die liefde is daar geen vrees nie. Inteendeel, volmaakte liefde dryf die vrees na buite, want vrees het te doen met straf, en wie vrees het nie volmaak geword in die liefde nie. Ons het lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. As iemand sê, ek het God lief, en sy broer haat, is hy 'n leenaar. Want wie sy broer, wat hy sien, nie lief het nie, ken nie God, kan nie God lief hê wat hy nie sien nie. En dit is die gebod wat ons van hom ontvang het. Wie God lief het, moet ook sy broer lief hê. Ons gaan ons Bybels oophou by Spreuke 29 vers 25, dis ons teksvers, ons fokusgedeelte. Die vrees vir mense word 'n valstrik, maar wie op die Here vertrou word beskerm. As ons praat van die vrees vir mense, dan beteken dit nie net dat jy bang is vir die fisiese teenwoordigheid van 'n mens in jou onmiddellike omgewing nie. Dit ook. Maar die vrees vir mense gaan baie dieper en gaan baie verder as dit. 'N Vrees vir mense beteken onder andere, om dit nou maar in breë trekke te beskryf, dit beteken om baie bekommerd te wees oor wat mense van jou dink. 'N Vrees vir mense is om te wil hê dat die mense altyd van jou moet hou. Of jy vertrou eenvoudig te veel op mense. Die sekulêre wêreld noem hierdie vrees vir mense ander name. Jy sal in die sekulêre wêreld, in die sielkunde en so, sal jy nie noodwendig lees van die vrees vir mense as 'n diagnose nie. Maar jy gaan byvoorbeeld iets hoor soos iemand is gediagnoseer met sosiale angstigheid. Of iets soos 'n vermydende persoonlikheidsversteuring of iets in die lyn. Dit is sekulêre beskrywings vir dit wat die Bybel vrees vir mense noem. En as ons 'n bietjie gaan kyk na die kenmerke van hierdie geestesversteuring soos die sekulêre wêreld daarvan praat, dan sien ons hoe dit eintlik presies ooreenstem met die kenmerke van 'n vrees vir mense. Kom ek lees vir u 'n paar simptome van die vrees vir mense. Jy voel al ewig minderwaardig. Jy is konstant angstig. Jy het 'n vrees vir verwerping. Jy word maklik seer gemaak deur kritiek. Jy sukkel om egte vriende te maak. Jy is altyd bang jy doen iets verkeerd in 'n sosiale omgewing. Jy het ander mense nodig om beheer te neem van belangrike aspekte in jou lewe. Dis maar net 'n paar dinge wat ons kan lys, wat ons beleef as dit kom by 'n vrees vir mense. En meeste van ons het al tot 'n minder of 'n meerdere mate hierdie vrees vir mense beleef, het ons nie. Ons kan onsself vind by ten minste een of twee dinge in hierdie lys. Verskeie studies wys ons dat sosiale angstigheid en allerlei vrese en angste meer en meer toeneem wêreldwyd. Kom ons sê dit nou maar baie eenvoudig. Mense word al hoe banger. Mense se vrees neem oral toe. Mense raak vreesagtig. En wetenskaplikes sê daar's ons hoër sosiale angstigheid waarskynlik as gevolg van die feit dat mense baie meer geïsoleerd leef, baie meer virtueel leef. Sosiale media, tegnologie dra blykbaar ook by tot hierdie hoë syfers van sosiale angstigheid, veral onder jong mense.
Ons jong mense word al hoe banger. Empiriese studies toon dit aan. En oral oor hoor jy die noodkreet dat ons iets aan hierdie vrees, aan hierdie angs in die wereld moet doen. Oral oor hoor ons hoe mense sê, ek kan nie ontslaa raak van hierdie angstigheid nie. Maar wat moet ons doen, broeders en susters? Wat moet ons hieraan doen? Wat is die antwoord? Wat is die oplossing? Die Here het vir ons die antwoord. Die Here het vir ons die oplossing vir ons wat so geneig is om mense te vrees. Kom ons verstaan vanochtend, net in die eerste plek, kom ons verstaan mooi, wat is die vrees vir mense in Bybelse termen? En dan sal ons ook hoor wat die Here se antwoord is op hierdie vrees vir mense. Ons verstaan eers wat die Bybelse terme, wat die Bybel bedoel met die vrees vir mense. Spreuke het vir ons gesê, die vrees vir mense word 'n valstrik. So met die eerste oogopslag kan jy agterkom, hierdie word nie in 'n positieve lig gestel nie. Hierdie vrees waarvan hier gepraat word is nie goed nie, dis negatief. En die woord vrees hier dui eintlik op 'n tipe paniekerigheid. En in sy mees oordrewe vorm is dit eintlik totale verskrikking. 'n Paniekerigheid vir mense, 'n verskrikking vir mense. Dis die vrees vir mense waarvan Spreuke hier praat. Jy is paniekerig oor wat mense van jou dink. Jy gaan in 'n totale verskrikking wanneer jy dink aan die dinge wat mense dalk aan jou kan doen of wat mense dalk van jou kan sê. Dis die vrees vir mense. Nou is die probleem dat hierdie paniek vir mense maak dat ek anders begin optree. Dit maak dat ek begin my gedrag aanpas, want ek is bang vir die mense. Ek is bang hoe hulle gaan dink, ek is bang vir wat hulle gaan sê, ek is bang vir hoe hulle gaan maak, hoe hulle gaan optree. En die apostel Johannes het ons baie gehelp, toe ons nou gelees het in 1 Johannes 4, het ons baie gehelp om nog beter te verstaan wat die vrees vir mense is. Want daar het ons gelees, in 1 Johannes 4 vers 18, vrees het te doen met straf. Vrees het te doen met straf. Nou dit wat Johannes daar gesê het in 1 Johannes 4, in daardie context gaan dit nie spesifiek oor die vrees vir mense nie. Dit verduidelik toch vir ons 'n aspek van vrees, vir al die vrees waarvan Spreuke hier praat. Vrees het te maak met straf. So jy raak paniekerig oor mense, vir mense, jy raak paniekerig by mense, wanneer jy glo dat hulle jou op een of ander manier gaan straf, gaan seermaak, gaan pynig. Nou goed, 'n mens kan paniekerig raak vir mense wat jou fisies straf, en jy kan paniekerig raak in verskrikking wanneer jy glo mense gaan jou geestelik of emosioneel straf. Fisies en geestelik, fisies en emosioneel. Kom ons kyk het gauw na die eerste paniek wat ons beleef. Ons kan soms 'n vrees hê vir mense omdat ons bang is vir dit wat hulle fisies aan ons liggame kan doen. Jy is bang dat iemand jou fisies gaan aanval, dat iemand jou ompel. Jy is bang dat iemand jou gaan seermaak, dat iemand jou kan doodmaak. Op 'n geloofsterrein as 'n Christen is ek bang vir die vervolging van Christene. As 'n Christen is ek bang, ek word gearresteer, ek word gemartel, ek word doodgemaak. Al hierdie dinge val onder 'n vrees vir mense. Nou, natuurlik moet ons verantwoordelik veilig hou, ons moet onsself beskerm, ons mag nie ons lewe in gevaar stel nie, hierdie dinge verstaan ons, maar broeders en susters, daar is 'n lyn waar ek verval in 'n totale vrees vir mense. Daar's 'n lyn waar ek verval in so 'n vrees vir mense, so 'n verskrikking vir mense, vir dit wat hulle fisies aan my kan doen, dat ek toelaat dat hierdie vrees feitelik my hele lewe oorneem. So nou begin my vrees vir mense, begin nou bepaal waar ek gaan woon, waar ek gaan werk, en weet jy, die vrees vir mense kan selfs laterand begin bepaal wanneer ek die Here gaan aanbid. Wanneer ek gaan kerk toe kom, word bepaal deur my vrees vir mense. En ons sien baie voorbeelde van hierdie paniek.
oor die fysische straf wat mensen kan toedien. En ons sien hierdie voorbeelde in die Bybel. Denk gauw een beetje aan Aaron. Aaron wat gedwee geluister het toe die volk Israël vir hom gesê het, jy sal vir ons een gouden kalf bou. Sekerlik was Aaron bang dat die volk hom iets gaan aandoen as hy nie luister nie, as hy nie die kalf bou nie. So wat doen hy? Wat doen Aaron? Hy tree lynreg teen Godse wil op en hy help die volk om afgode te aanbid. Hoekom? Want hy vrees die mense. Denk aan die Here Jesus' disciples, daar die aand toe Jesus gearresteer word. Waar is die disciples? Hulle vlug, hulle hardloop weg, hulle is bang vir die soldate, hulle vrees mense. Maar nou staan ook die verskrikking wat ons kan beleef vir die geestelike of die emotionele straf wat mense ons kan toedien. Ons denk, mense gaan ons op een geestelike vlak, op een emotionele vlak straf of seer maak, en dan uit vrees vir mense tree ek verkeerd op. Jy gaan eerder jou christelike waardes een bietjie buig, want jy is bang, dit maak jou vriende ongemakkelijk. Jy gaan eerder sê wat die mense wil hoor, jy gaan nie nou die waarheid praat nie, want jy is bang die mense dink jy is so bietjie vreemd. Jy gaan nie openlik standpunt inneem vir die Here nie, want dis nie wat die meerderheid sê nie. Ek gaan sê wat die meerderheid sê. En as ek nie sê wat die meerderheid sê nie, dan ongewild. Dis 'n vrees vir mense, broeders en susters. Hierdie paniek oor mense wat my geestelik kan seermaak, vind jy ook in die Bybel. Daar is heel wat voorbeelde. Die apostel Petrus, hy het een paar voorbeelde in sy lewe. Maar op een stadium wou die apostel Petrus nie saam met die heidene eet nie. Hy wou nie saam met die heidene aan tafel sit nie, hoewel hulle gelowiges was. En hy wil nie saam met hulle eet nie, want hy is bang vir die Jode. So uit vrees vir die Here versteur hy die eenheid van die kerk. Uit vrees vir mense althans, uit vrees vir mense bring hy verdeeldheid in die kerk. Nikodemus, groot geleerde in Israël, hy kom in die nag met Jesus praat. Hy kom in die donker met Jesus praat, want hy is bang vir wat die mense gaan sê wanneer hulle hom by hierdie kontroversiële Jesus sien. In die boek Johannes lees ons ook, daar's fariseërs wat in Jesus geglo het, maar hulle wil het nie hardop sê nie. Hulle glo in die Here Jesus Christus, hulle wil het nie sê nie, want dan verloor hulle hulle reputatie, en hulle kan dalk in die sinagoge geban word. Dis 'n vrees vir mense. Hierdie paniek, broeders en susters, oor die straffe van mense, die geestelike, emotionele straf, en die fysische straf, dis waarvan spreek, dis die vrees vir mense in Bybelse terme. En uit die voorbeelde wat ons nou gehoor het, baie duidelik af, die voorbeelde van Nikodemus en Petrus, kan jy aflei hoe die vrees vir mense een valstrik word. En dit is precies wat Spreuke vir ons gesê het vanochtend. Die vrees vir mense word een valstrik. Nou vir ons kinders, een valstrik, om het in Engels te verduidelik, een valstrik is een trap. Een trap. En jy vang een dier in een trap, jy vang hom in een valstrik, jy lok hom met een bykie kos, Jom, dit is een valstrik. Maar die Bybel waarsku ons dat mense ook in valstrikke kan trap, vooral in geestelike valstrikke. Jy kan mislei word, jy kan verlok word om al hoe nader te kom, en dan trap jy in die strik, en jy is gevang. Iets lyk aanvanklik vir jou reg, iets lyk aanloklik, en jy kom nader, en nader, en nader, en is jy weer gevang. En so is dit met die vrees vir mense. Hoe maak dit nou sin? Hoe is die vrees vir mense 'n valstrik? Want dink gou mooi oor na, broeders en susters. Uit vrees vir mense kan ek soms redeneer dat dit beter is om my gedrag aan te pas, al is dit net vir 'n oomblik. Dit is beter vir my om my gedrag aan te pas en eerder die verkeerde ding te doen. So ek
ek is 'n bietjie skrikkerig vir die mense, so ek begin 'n bietjie aanpas en ek kom al hoe nader en ek raak al hoe banger en ek begin al hoe meer aanpas en as ek weer sien, is ek gevang. Die vrees vir mense lei jou in 'n lokval en die lokval is dit: om eerder te kies vir die leuen van mense as die waarheid van God. Dis die struik. Jy redeneer dat die goedkeuring van mense in jou situasie baie beter sal wees as God se goedkeuring. Jy reken, dis slimmer. En dis hoe ons altyd redeneer. Dis slimmer, dis beter, dis veiliger om myself nou veilig te hou van mense se strawwe. 'N Mens is banger daarvoor om stupid te lyk voor mense as wat jy sondig teen God. Dis die valstrik. Vrees vir mense word 'n valstrik en so word jy gevang. Nou moet u nie die diep wysheid van Spreuke hier mis nie. Hy sê vir ons die vrees vir mense maak jou 'n gevangene van mense. Die vrees vir mense maak jou 'n gevangene van mense. En dit is hoekom die vrees vir mense sonde is. Dit is nie maar net 'n sielkundige verskynsel wat toeneem in die wêreld nie, broeders en susters, dit is sonde. Dit is sonde want mense word jou meester. Jy het besluit, al is dit net vir 'n oomblik, vir mense. Die mense gaan nou bepaal wat ek sê. Die mense gaan bepaal hoe ek optree. Die mense gaan bepaal hoe ek dink. Die mense het die hoogste gesag. Die mense is my meester. Dis sonde. Jy is in die tronk van vrees en jy dans na die pipe van jou tronkbewaarders. Ons almal het al in hierdie struik getrap. Party van ons sukkel meer hiermee as ander, maar ons ken die vrees vir mense en geliefdes, ons moet dit ook voor die Here erken. Ons moet dit ook by die naam bely dat ons hier aanskuldig is. Maar hoe kom ons los uit die valstrik? Hoe kom ek los uit hierdie valstrik van vrees vir mense? Wat is die Here se antwoord? Wat is die Here se oplossing vir hierdie vrees vir mense? Vir die van ons wat baie ernstig gebuk gaan onder hierdie vrees vir mense, kan medikasie help. Medikasie kan help. Maar jy moet tog onthou, medikasie kan nooit die hart van hierdie probleem aanspreek nie. Hoekom nie? Want medikasie kan nooit sonde aanspreek nie. Medikasie is nooit die antwoord op sonde nie. So wat ons ten diepste nodig het, is vertroue en vrees vir die Here. Vertroue en vrees vir die Here. Medikasie kan help. Maar die hart van die probleem word eers aangespreek deur vertroue en vrees vir die Here. Luister weer na ons teks, Spreuke 29. Die vrees vir mense word 'n valstrik, maar wie op die Here vertrou, word beskerm. Om op die Here te vertrou is niks anders nie as geloof. Is om staat te maak op die Here. En dan sê hierdie spreek, ons kan op die Here staat maak vir sy beskerming. Ook vir sy beskerming van die strawwe van mense. Hy sê die wat op die Here vertrou word beskerm. Die beskerming van die Here is presies die teenoorgestelde van die paniek vir mense. Is die twee teenpole wat jy hier sien. En die woord beskerming staan hier in hierdie vers op 'n baie spesifieke manier in die Hebreëse grondteks geskryf. Beskerming word op so 'n manier geskryf dat jy moet verstaan dat die beskermingswerk word aan jou gedoen. Dit is iets wat met jou gebeur. Jy word beskerm. Die beskerming is vir jou, dis ter wille van jou. Dis iemand met 'n hoofletter wat dit doen. Dis die Here self wat vir jou soos 'n fort word, soos 'n skild reg rondom. En nou word hierdie woord beskerming ook so geskryf dat ons moet verstaan, hierdie beskerming is iets wat geld nou in die hede en in die toekoms.
Jy word nou beskerm, jy word nou toegemaak, en die Here sal jou aanhou vashou vorentoe. Jy word beskerm. Kan jy die twee teenpole in hierdie vers sien? Jy kan of op mense vertrou, en trap in 'n valstrik, of jy kan op die Here vertrou, en beskerm word. Jy kan of mense vrees, en dit gaan lei tot 'n lewe van paniek, of jy kan die Here vrees, en dit gaan lei tot 'n lewe van vertroue. Dis die teenpole. En hierin lê die oplossing. Vertrou die Here, soos ons nou reeds gehoor het, vertrou hom vir sy beskerming, en vrees die Here. Vrees eerder die Here. Luister wat sê die Here Jesus Christus self oor die vrees van die Here. Matteus 10. Moenie diegene vrees wat die liggaam kan doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak nie. Vrees eerder hom. Vrees eerder hom wat liggaam en siel in Gehenna kan laat vergaan. Vrees eerder hom. Vrees die Here. Jy sien, om die Here te vrees, beteken jy verstaan dat die Here die finale sê het oor jou liggaam en jou siel. Nie mense nie. Dis Gods vrees. Al die paniek en al die angs in ons lewe is alles simptome van 'n misplaaste vrees. Ons moet vrees. Ons moet vrees. Moenie in die struik trap om te dink dat ons alle vrees uit ons lewe weg nie. Ons moet vrees, maar ons moet weet wie om te vrees. Ons moet die Here vrees. Hy is op die troon, nie mense nie. En sodra jy nie meer die Here op sy troon sien nie, dan versink jy in verskrikking. Maar as ons die Here op sy troon sien en ons vrees hom, dan bring dit berusting. Om die Here te vrees beteken nou nie dat ons as gelowiges in 'n nuwe soort paniek verval nie. In 'n nuwe soort verskrikking beland nie. Die ongelowige moet tereg in 'n totale paniek verval as hy hoor oor die straf van God, maar nie die gelowige nie. Nie as jy glo in Christus nie. Wat het die apostel Johannes gesê? Hy het gesê, ons sal op die oordeelsdag vrymoedigheid hê. Ons sal vrymoedigheid hê. Ons gaan nie voor Jesus staan in 'n totale paniek nie. Ons gaan vrymoedigheid hê. Want in die liefde is daar geen vrees nie, sê die apostel. Inteendeel, volmaakte liefde dryf die vrees na buite. Want vrees het te doen met straf. En wie vrees het nie volmaak geword in die liefde nie. Ons het lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. As jy al ewig bang is vir die straf, oordeel van die Here, broeders en susters, dan moet jy nog groei in jou begrip van sy liefde vir jou. Volmaakte liefde dryf die vrees na buite, sê Johannes. Ons gaan nie die Here vrees en reg vrees as ons weet hoe lief hy ons het nie. Die Here het ons so lief dat hy vir ons neergedaal het na die doodryk. Die Here Jesus Christus het die straf van Gehenna, die straf na liggaam en siel, het hy geneem vir ons, in ons plek. Na liggaam en siel het hy al die angste en smart van die hel gedra, sodat daai straf na liggaam en siel wat myne was, op hom gekom het. Die Here Jesus Christus het ons verlos, broeders en susters, vergewe, verlos van die heerskappy ook van vrees. Ons is nie meer in die tronk van vrees nie. Die deur is oop. Die Here roep jou uit in 'n lewe van Godsvrees en nie meer mensevrees nie. As ons maar net iets besef van hierdie liefde van die Here Jesus Christus, dan druk dit die vrees vir mense weg. As jy die Here vrees, word jy losgemaak van jou vrees vir mense, sodat jy nie meer mensevrees nie, maar nou kan jy hulle lief hê.
Kan u hieraan dink, broeders en sisters, u wat vreselijk sukkel met die vrees vir mense, kan jy daaraan dink dat jy by 'n punt kan kom dat jy nie vrees nie, maar dat jy lief het? Dat is net een manier. En dit is deur Gods vrees. Liefde drijft die vrees naar buiten. Kom ons som op. Ons vat saam sodat ons ook kan toepas in ons leven van hier af voor en toe. As jy weer een keer paniekerig raak oor die fysische straf wat jy denk mense aan jou kan verrig, moet nie in die struik trap nie. Vertrou die Here vir sy beskerming. Hy hou jou vas vandag en in die toekoms. As jy weer verskrik raak oor die geestelike, die emosionele pyn wat mense jou kan berokken, moet nie in die struik trap nie. Vrees eerder die Here. Amen. Kom ons roep die Here aan in gebed. Hemelse Vader, ons kom nou voor U en ons vra U om in ons ware vertroue op U te wek. Ware Godsvrees in ons te kweek en te laat groei. In hierdie wêreld met al sy verskrikking is ons totaal en al paniekerig en verskrik as ons U nie reg vrees en vertrou nie. Sal U ons help, Hemelse Vader, om nie mense te vrees nie. Sal U ons vergewe waar ons lewe en ons gedrag so aangepas het ter wille van mense. En help ons om U weer op die troon te sien, daar waar U werklik is, die een wat regeer, die een wat alle mag in die hemel en op aarde het. Ons vra dit in die naam van ons Here, Jesus Christus, die een wat neergedaal het na die doderyk, om ons te verlos. Amen.